Goeiemôre almal en welkom by vandag se skaakles. Vandag gaan ons kyk na 'n spesiale beweging tussen die koning en die kasteel wat genoem word rokering of in Engels castling. Nou rokering is 'n spesiale skuif wat jou koning toelaat om twee blokkies regs of links te skuif terwyl die kasteel aan daai kant na die ander kant van die koning skuif. En hierdie is alles een beweging. So dit tel as een skuif. So ek gaan weer daai definisie lees en ek gaan dit prakties verduidelik hierso deur om te wys hoe die stukke skuif. So, rokering is 'n spesiale skuif wat jou koning toelaat om twee blokkies regs of links te skuif. So ons gaan nou byvoorbeeld, vir hierdie voorbeeld gaan ons links skuif. So dit is 'n spesiale skuif wat jou koning toelaat om twee blokkies links te skuif terwyl die kasteel aan daai kant na die ander kant van die koning skuif. So daar sien julle, die koning het beweeg van E1 tot by C1 en in dieselfde skuif het die kasteel tot ander kant die koning beweeg. As ons nou sou kyk na hierdie kant, sou die koning twee blokkies regs beweeg en die kasteel aan daai kant skuif dan na die ander kant van die koning. Nou rokering mag net gedoen word as al drie die volgende kondisies in plek is. So nie die koning, ek gaan net die blokkies of die stukke terugskuif. So nie die koning of die kasteel het al geskuif nie. So dit is belangrik. So die koning en die kasteel moet op dieselfde blokkie wees as wat hulle begin het aan die begin van die wedstryd. So hierdie kasteel wat hier staan en die koning wat hierso staan, mag nie al voorheen beweeg het en dan terug beweeg het en dan rokeer nie. Dit mag nie gebeur nie. Die koning en die kasteel moet op die beginblokkie wees om te kan rokeer. Die tweede kondisie is dat daar geen skaakstukke tussen die twee stukke mag wees nie. So daar mag nie byvoorbeeld 'n biskop of 'n perdjie tussen die kasteel en die koning staan nie. Die derde kondisie is dat die koning nie in skaak mag wees en dan rokeer nie. So as die opponent se stuk, kom ons vat byvoorbeeld hierdie opponent se stuk het daar gestaan en die wit koning was in skaak, mag die koning nie rokeer nie, want hy was in skaak gewees. Let wel, elke speler mag net een keer per wedstryd rokeer. Dit is die beginsel van die spesiale skuif rokering. Laat dit goed gaan.